Ek is 'n man. Ja. Ek is 'n man wat stront aanvang. Was opgelei staan vas. Vir wat is jy bang? Gebruik jou stem om anders te vang in 'n web of deceit. Ja, ek was ook abused om te abuse, om later uit te vind dat jy wat jy doen reg of verkeerd is, jy 'n excuse om jou manliness te gebruik om te manipuleer en mense oortuig dat die is hoe jy operate. Engels of Afrikaans maak nie saak nie. No need to translate. Pyn het vir my infiltreer. Kan nie fokus nie. Sukkel om te konsentreer op 'n purposeful life. Moenie vir my so aankyk nie asof jy nie kan relate nie. Liewe swaar. Sy dra haar baggage elke dag op en af, in die pad, in die kar, in die bus, in die trein. Liewe is swaar. Liewe is swaar. Liewe is swaar, swaar. Because why? Why? Ons het ons roles vergeet om man te wees. Is hy 'n brother, 'n uncle, 'n pa, 'n role model om te sê, kykie jongspan, die man kry dit nie altyd reggie. Maar weet julle wat? Van nou af steek ek hierdie pyn weggie. Ja, as 'n man heilig, sometimes en somtyds weet ek nie hoe nie. But once gaan ek opstaan en admit, ek is ook 'n emotional being en my trane gaan ek nie keer nie. My machoness is om te admit I was wrong and I ask for forgiveness for what I've done. Ek het gefaal, maar ga ek weer opstaan. Something I wasn't taught. But it's a great lesson. To say, ek is 'n man. Jy? Ek is 'n man with all my imperfections.